Ons is nou al so 3 weke of wat in hierdie reeks Wagtyd is Storietyd, wat ons die storie geskep het van wat het die disippels vir 10 dae gedoen, vanaf Jesus se hemelvaart, wat hy gesê het, gaan wag in Jerusalem, totdat julle die belofte ontvang, wat die Vader vir julle sal gee, waar hy julle sal doop met die Heilige Gees. En die vraag is, wat het hulle gedoen vir 10 dae? Hulle het eerstens die geweet, hulle gaan 10 dae moet wag nie, hulle het net gewag, totdat hulle agterkom, ons is nou vol van die Gees, of gedoop met die Gees. So, ek dink hulle het baie gewonder, hoe gaan dit wees? Hoe gaan ons weet dat dit gebeur? Hoe gaan ons weet, nou is ons aangeraak deur die Gees? Ek dink daar was baie vrae gewees in daai 10 dae. En ek dink deel van hoe hulle antwoorde gekry het, van hoe gaan ons lewens lyk as ons vol is van die Gees, gedoop is met die Gees, was hierdie stories. Hulle het vir mekaar stories vertel, onthou jy toe Jesus dit gedoen het, so dit gelyk. Toe hy vol was van die Gees, so het hy brood vermeerder, so het hy siekes gesond gemaak, so het hy mense lief gehad, so het hy gepreek, so het hy gelewe. En ek dink het was hierdie projeksie van die stories, wat vir hulle beeld gegee het van hoe lyk lewens vol van die Gees. So toe die Heilige Gees oor hulle kom, wat is die eerste ding wat gebeur? Hulle begin preek. En hulle verkondig die evangelie, mense kom tot bekering, en die kerk trek weg met 'n bang van 3000 mense wat tot bekering kom en gedoop word, siekes wat gesond word, kos wat vir armes gaan, en Handelinge trek weg, en ek dink dit was as gevolg van die 10 dae se stories. Oulike skrif in Handelinge 1 sien ons, Jesus het opgevaar hemel toe, en die volgende disippels is allemaal na die bovertrek toe, waar hulle gaan wag het. Maar dan gee die Bybel vir ons aan Handelinge 1 vers 12, gee hy vir ons die name. En die volgende was daar, en dan sê hy Petrus en Johannes en Jakobus en Andreas, en dan noem hy 11 name, ne? Want Judas was hier dan nie. En dan sê die Bybel die volgende woorde, en die broers van Jesus, so dit was sy fisiese, biologiese boeties, een van hulle sy naam was ook Jakobus, wat die slim ouens sê later die boek Jakobus vir ons geskryf het, so Jakobus hulle was daar, die fisiese boeties van Jesus, en dan sê die Bybel, en 'n klomp Maria en 'n klomp vroue was ook daar, altesaam 120 mense, nou, ek het nou lekker gepreek, die stories, 120 ouens ruil stories uit, praat lekker, stories van Jesus, daar was ook 'n klomp vroue, en my vraag is, wat is stories, het die vrouwe harte gestuur. Ek het 'n boek gelees, een rukkie terug, en in die boek gaan het oor Palmer, dit was 'n vrou, wat so in die 1880s geleef het, en hierdie vrou, baie hartseer stories, sy het 'n kind verloor, 'n kers het omgeval op die kind se bed, en die kind het dood gebrand, maar sy het ingehardloop in die kamer, en die kind gegryp, en die kind is in haar hande dood, as gevolg van hierdie brand, en die hartseer, die pyn, vat haar na God toe, na Jesus toe, en sy in hierdie diepe hartseer, bid en vas sy, en wag sy op die Here, en die Here raak haar kragtig aan. Sy begin toe 'n Bybelstudiegroep, op Dinsdaagoggende, en letterlik duisende vroue begin hierdie Bybelstudies bywoon, waar sy praat oor 'n verhouding met Jesus, en 'n kragtige lewe deur Jesus, en op een van die oggende, en dit is opgeskryf in die geskiedenisboeke, een van die oggende vra een van die vrouens vir haar, ons nou 'n klomp vrouens hier by mekaar, en die hele Bybel gaan oor Maans en Petrus en Paulus en al hierdie mense, het ons as vroue plek in hierdie story van Jesus in die evangelie, en Palmer gebruik hierdie woorde, sy sê, dis tyd dat ons 'n studie doen van die vroue op Pinksterdag, en ek lees dit in die boek, en ek dink by myself, ja, wanneer laas het ek 'n preek gepreek oor die vroue op Pinksterdag, nê? Die boeties van Jesus was daar, die disippels van Jesus was daar, maar die Bybel sê baie duidelik, so ook Maria hulle en sy moeder hulle en 'n klomp vroue was vol van die Gees geword, net so op Pinksterdag. Heilige Gees het oor hulle gekom en die vroue was deel van die kerk van die eerste dag af en hulle was powerful instrumente van die eerste dag af van die kerk geskiedenis. En baie keer het ons dit gemis in die kerk, in leierskap, kerkrade, ouderlinge, dominees, is maar overtrek met mans, nê. Maar van die vroeë kerk af het vroue 'n kragtige rol gespeel in die kerk. Maar okay, nou net my vraag oor Wagtyd en Storietyd. Wat 'n stories het die vroue se harte geraak? Ek dink die een storie moes definitief wees waar hy 'n klomp demone uit Maria Magdalena uitgedryf het, nê. En dalk was Maria een van die vroue daar was, en met trane vertel sy die story. Onthou julle, Jesus, ek dink sy het sê, my Jesus,
Hoe het hy my bevry? Ek het 'n slegte naam gehad. Ek was vol demone, ek was siek, ek was vrot. My lewe was chaos. En hy het gekom en hy het my gelief in my sonde. En hy het my bevry. Ek dink haai volgende 15, 20, 30 minute was haar moment. En sy het haar story weer vertel. En ek dink het was amazing, nee. Ek dink, jy moet onthou die Samaritaanse vrou by die put. Ons het allemaal gaan kos koop en Jesus was daar. En hy het die gesprek en het was weird vir ons. Ek bedoel, Jesus, een Jood, praat met een vrou, een Samaritaanse vrou. Ja, en ek dink hulle sê, ons gaan moet oor ons issues kom, oor vrouwe, ons gaan moet oor ons issues kom, oor Samaritane. Toe hulle, ons het al gepraat, hy is baie keer naar die ander kant toe van die see van Galilea. Ek dink, die story het definitief ook al geloop. Wat van die stories van die vrouwe wat sy voete gesalf het, nee? Met haar trane het sy voete nat gemaakt, met haar hare afgedroog, nie opgehou, so nie. Die ander vrou wat dier olie oor hom uitgegooi het, voor sy kruisige, kan jy dink, iewers waar Petrus en Jakobus en Johannes, hulle manlikheid, oh, ons praat oor ons stories. Sekere stories sê die girls, hello, daar was ook vrouwe stories. En kan ons een paar vrouwe stories vertel, ek weet wat dink jy, kom ons stuur bykie ook die vrouwe stories op Pinkster. Om ons geloof te bou van vrouwens wat vol word van die geest. Kom, ek vat jou nou een toe. Ek bedoel, haal so baie, nee, ons kan. Maar die een wat ek nogal aan dink is, Johannes 8, die story van die vrou wat in oorspel gevang is. En hoe hulle haar wou doodgooi. En die hele story daar rondom. Wie weet, dag was die vrou ook aan, hè? En sy sê aan, sy sê, weet julle wat, dis nie een joke nie, ek moes dood gewees het. Ek is 'n sondaar. En my sonde verdien die dood. En hier is ek nou in die boventrek saam met julle, en ek het 'n tweede kans gekry, en onthou julle my story. Hoe ek al gelê het op die grond, klere half geskeur, mense wil my gooi met klippe. Ek sal nooit vergeet hoe daai man my lewe gered het nie, daai story. En Petrus en almal en die vroue almal sê, ek wil vol wees van daai liefde, ek wil vol wees van die gees, ons wil dieselfde dade doen as wat Jesus gedoen het, as ons vol is van die gees, maar kom ons gaan die historie toe, hy sê, Johannes 8 vers 3, die Joodse geleerders en die Fariseërs, kom toe met die vrou daaraan, sy is gevang toe sy seksueel ontrou was aan haar man, hulle laat haar toe tussen die mense staan, sodat almal haar kon sien, hulle sê toe vir Jesus, jy is mos die hele tyd besig om mense te vertel wat hulle moet doen, nou ja, ons het hierdie vrou op heterdaad betrap, toe sy by 'n man geslaap het, wat nie haar eie is nie. Moses se wet vertel vir ons precies wat ons met so 'n vrou moet maak. Sy moet dood. Met klippe moet ons die laaste asem uit haar uitgooi. Maar sê jy nou 'n bietjie vir ons, wat dink jy moet ons met die vrou maak? Die Joodse geleerders wou egter nie regtig hoor wat Jesus dink nie. Hulle het hom dit maar net gevra om hom in die moeilikheid te probeer bring, hulle het gehoop, hy sou sy mond verby praat en iets sê, waaroor hulle hom voor die, in die hof kon sleep. Maar Jesus was te uitgeslapen vir hulle. Net daar, waar hy gesit het, het hy vooroor gebuig en met sy vinger iets in die grond geskryf. Die Joodse geleerders het echter aangehou neel. Uiteindelik kyk Jesus op en sê vir hulle, nou goed, gaan maar aan. Julle weet skynbaar wat om te doen, maar daar is een voorwaarde, die een van julle wat nog nooit aan God ongehoorsaam was nie, moet die leiding neem. Hy moet eerste 'n klip optel en haar daarmee gooi. Wanneer weer het Jesus vooroor gebuig en iets in die grond geskryf, daar staan die Joodse geleerders toe met 'n mond vol tanden. Hulle het nie geweet wat om te doen of om te sê nie. Een vir een het hulle toe maar weer tussen die mense in verdwyn. Die belangrikste het eerste gemaak dat hulle wegkom. Hulle het die vrou net daar by Jesus gelos. Jesus kyk toe weer op en sê vir haar, en nou, waar is daar die mense? Kon niemand so ver kom om 'n klip op jou te gooi nie? Nie eens een nie, kom die antwoord. Jesus sê toe, ek gaan ook nie, gaan gerus. Maar ook vir jou is daar 'n voorwaarde. Gaan stel nou vir daardie mense 'n voorbeeld hoe om gehoorsaam aan God te leef. En ons almal ken hierdie storie en is ek dink is ingrypend. Maar kan jy die emosie in hierdie storie ervaar? Mense skree, bekleierery. Dis chaos, dis skare wat druk. Gooi hierdie vrou op die grond neer.
Hulle probeer haar embarrass, hulle probeer Jesus vastrek. Ek weet nie of jy kan onthou nie, die eerste preek in hierdie reeks was oor die man wat deur die dak gesak het, en weer het hierdie skrifgeleerders probeer om te sê, wie is Jesus om hierdie man se sonde te vergewe, en juist hulle reaksie het gelei tot die man se genesing. Onthou jy, ek het gesê, jou vriende gaan jou help om gered te word, en jou vijande gaan jou help om gesond te word. Dis precies weer wat met hierdie vrou gebeur het. Haar vijande bring haar na Jesus toe, en haar hele leven verander. Onthou nou mooi wat ek sê. Dis baie keer jou seer in die leven wat jou na Jesus toe vat. Dis baie keer jou vijande. Dis baie keer die mense wat vir jou skinder. Dis baie keer dat jou werk verloor. Dis baie keer die siekte. Dis baie keer die egskeiding. Dis baie keer die seerste ding in jou leven wat jou na Jesus toe vat. Dis net een spreekwoord wat ek het. Ek sê, kom ons sê, stuur dankiekaartjies aan allemaal wat ons al te nagekom het. Want hulle het ons eindelijk nader aan Jesus gebring. So voordat jy hulle haat, voordat jy met wrokke leef, stuur 'n dankiekaartjie, stuur sommer 'n bos blomme saam met dit, en sê vir hulle, dankie, jy het my seer gemaak, maar my seer het my by die voete van Jesus uitgebring. En dit het my genees, en dit het my lewe verander. So hierdie vrou het amper presies so 'n story. En ek dink hierdie vroue vertel hierdie story daar tussen die klomp disippels, en al die disippels onthou, Jesus se liefde vir alle mense. Jesus se liefde vir ander geslag, Jesus se liefde vir sondaars. Ek bedoel, mense, hierdie vernedering. Ons allemaal het stories in ons werksplekke, ons allemaal het stories in die land en oorals van ontrouheid. Dene word beskuldig, Amerikase veldtog, die hele Me Too veldtog, elke tweede ou man, vrou, mense word oor en weer beskuldig, koerante, geniet hierdie stories, trek hulle kaal uit, vertel alles weer, embarrass hulle, kinders kry seer, kleinkinders kry seer, maas, paas, kom aan mense, ontrouheid, is nooit lekker nie, is nooit mooi nie, nooit een mooi einde nie, nooit op die einde is allemaal gelukkig saam, happy, maar Jesus vat hierdie seer, seer story, en hy gaan skryf met sy vinger op die grond, En hy keer hierdie verdoemende gebeurtenis wat vandag nog gebeur, ne? Vandag nog, die waarheid moet uitkom, judgment, oordeel, dis nie reg wat hy gedoen het nie, dis nie reg wat sy gedoen het nie. En broer, waar is die mans in hierdie verhaal, ne? Tye dan verander, he? Daar die mans weggekom met moord, rondslaap, doen wat hulle wil, die vrou word doodgemaak, waar is die man? Vandag, half so'n bykie anders daarom, ne? Elke tweede man is in die korant in die moeilikheid, waar is die vrouwens? Okay, whatever. Nee, maar ek bedoel, dis hierdie vertoemenis, dis hierdie oordeel. En Jesus vat hierdie situasie. En hy skryf met sy vinger in die grond. En hy sê, jy wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. Daar ons het gepraat, die ek is waarheid. En mense wat sê, oh, soek die waarheid, die waarheid moet uit. Jesus sê nou vir jou, ek, Jesus, is waarheid. En ek is die enigste een wat nog nooit 'n fout gemaakt het nie. En hy sê vir hierdie klomp mans, as jy nog nooit ongehoorsaam was aan God nie. Gooi jy die eerste klip. Ek dink toe Maria en allemaal hierdie story weer vertel had, is nie 120 disciples, sê 100 of wat was mans, of hoeveel ook al. En raai klomp vrouwens daar, ek sê die mans gekyk, en gesê, ja, julle kyk so'n bykie af op ons. As jy nog nooit 'n fout gemaakt het nie, kyk nog af op ons. Ons is mos nie goed genoeg, ons is mos vrouwens. Ons kan ons nie op die kerkraad heen, ons kan ons nie ouderlinge word, ons kan ons nie deel, ons kan ons nie gaves heen, ons kan ons nie bediening heen, ons kan ons nie vol wees van die geest nie. Kom aan, mans. Nee, en ek dink, daar was stirring, kom aan, daar was stirring in die 10 dae, van wat sy rol het die vrouwens, en hoe speel die rol, en hierdie gebeurtenis, dink ek was een van die stories, wat die vrouwens opgebring het, en gesê het, onthou wat sy liefde, het Jesus vir sondige, gebroke, solid, skuldige mense gehad. Ek ken sulke mense, ek ken solid, skuldig mense. Ek ken mans, vrouwens wat huil in my kantoor, ek ken mans, vrouwens wat huil in ons kerk, sondag vir sondag, en reg oor hulle hele lewe staan, skuldig, come on, ek is sondig, ek het foute gemaak, ek het 'n oorvloed foute gemaak, en hier is my vraag, is die kerk vandag vol klipgooiers of sandskrywers? En ek dink, hy klomp disciples, die story stuur hulle, en hulle sê, as ons vol word van die Heilige Gees, mag ons harte smelt, mag ons 'n klomp sandskrywers wees en nie meer klipgooiers nie. Ek dink een van die grootste kentekens van 'n lewe vol van die Heilige Gees, is nie praat in tale, drijf duivels uit, in die naam het ons siekes gesond gemaakt, hoor mooi, ek dink die grootste teken van 'n lewe vol van die Heilige Gees is 'n lewe van liefde.
lewe van empatie, 'n lewe van verdraagsaamheid, 'n lewe van geduld, 'n lewe van non-judgment, 'n lewe van sandskrywers. Slim ouens skryf hieroor en sê, weet dalk het Jesus daar in die sand geskryf, een vir een van die sonde van die mense wat om hom staan. Geldgierig, hoogmoedig, uitbuitig, skynheilig. Dalk, ek weet nie, dalk het hy van die ouens geken wat daar staan en hy dalk ander tannie se name daar neergeskryf. Jy wat haar nou wil doodgooi, kom ons gaan al jou mistress. Ons gooi haar ook dood. Come on. Jy wat sê, jy het nog nooit iets verkeerd gedoen nie. Kom ons lig hierdie spieël op. En Jesus sê, ons is nie om klippe te gooi nie. Kom ons skryf in die sand. Hier is die mooie ding van, as jy iets in die sand skryf. As die wind waai, is dit weg. Hoe die Heilige Gees gekom, met 'n rukwind, sê die skrif. 'N rukwind het die gebou getref. Weet jy wat het gebeur met al die disippels, se skuldgevoelens en sonde, al die vrouens se issues daai dag, toe die rukwind kom, toe is almal se sonde wat in die sand geskryf is, weg. As jy vol is van die Heilige Gees, jy dra nie wrokke nie, goed's weg. Dit was in die sand geskryf. Dit wat gebeur het, is in die sand geskryf. Is verby, is history, is weg. Maar as jy klippe opgetel het, en jy het met klippe gegooi, die wind sukkel om 'n klip weg te waai. Dis 'n redelike sterk wind wees om 'n klip weg te waai. So hier is my vraag, hier is my woorde, hier is my hart. Is ons klipgooiers of is ons sandskrywers? En ek dink, hierdie story wat die vrouens ingebring het, was net iets van daai sagtheid wat ingekom het. Daai manlike power, ons loop op die water, ons gaan die brood vermeerder, ons gaan die duiwels uitdryf in die naam van Jesus. As ons vol word van die Heilige Gees, gaan ons hierdie powerful kerk wees. Ons gaan hierdie magtige mans wees en alles. En die vrouens vertel stories van Jesus, van hierdie man wat sag praat en met sy vinger in die sand skryf. En wat vir 'n vrou sê, ek veroordeel jou ook nie, maar gaan jy nou? En leef reg. Kan jy imagine, hierdie vrou is dalk tussen haar 120? Sy vertel haar story en sy huil asof het gister gebeur het. Sy chunk soos 'n babiekie. Sy mense, die love, die non-judgment, die ek is okay, ek word vergewe, ek sal het nooit vergeet in my lewe nie. Is ons so kerk vandag? Stap sulke stikkende mense in ons huise en in ons geboue en in ons vriendekringe in en hulle beleef by ons. Sand skryf, nie klip gooi nie. Hulle beleef mense vol van die Gees wat love, oor die kultuurgrense, oor die geslagsgrense, oor kerkgrense, oor godsdienstgrense, oor al ons issuegrense, en ons love soos Jesus, al hoe ons het gaan reg kry, is as ons vol is van die Heilige Gees. Kom ons vertel, hierdie week stories van 'n Jesus vol van liefde, en ons word voller van die Gees, voller van sy liefde. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Hoe sal die mense sien dat ek u ken? Is dit net die naam op my lippe? Is dit die hart ek sing of goed wat? Is dit dalk iets meer? Met die wêreld baie deur mekaar, met haat en vrees wat vloei, lê die antwoord terug 2000 jaar by 'n redder wat moes bloei. My hart weer sag, om liefde so sien, om liefde so sien. Ek kruis die baken van my hart, my pad gerig op U, my pad gerig op U. As mense stikkend om my lief, nie daar verby beweeg, verander my van binne, dat ek meer soos U sal wees. Want die liefde verander my, laat U
die vrug meer, vloei dier my, kom transformeer my, meer en meer, begin by my. Die liefde maak my hart weer sag, om liefde is so sie, om liefde is so sie. Kruis die baken van my hart, my pad gerig op U, my pad gerig op U. Verander my van binne, dat ek meer soos U sal wees. Kom ons bid saam vir hierdie liefde in ons land en ons kerk. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, hoe voller ons van die Gees word, hoe voller word ons van Jesus, hoe meer is die stories van Jesus, ons stories. En vandag bid ons net, Here, maak ons vol van die Gees van liefde. Maak ons sandskrywers, nie klipgooiers nie. Maak ons 'n kerk van liefde. In Jesus naam. Amen.